welkom hier eens hier by ons by KRAGVOER. Ek wil vandag 'n bietjie met jou praat weer oor nog oor gebed. En in Matteus 6 lees ek wat Jesus kom en hy sê so moet julle bid. En hy kom leer ons hoe moet ons bid. Baie keer weet ons nie hoe om te bid nie. Maar Jesus kom en hy praat persoonlik. Sê hy vir ons, hoe moet ons kom bid? En hy sê in Matteus 6 vanaf vers 5, en nou wat die gebed betref, moenie soos die skynheiliges wees, wat daarvan hou op die sinagoges en op die straathoeke te bid, sodat die mense hulle kan sien nie. In ander woorde, moenie bid, dat almal jou kan sien nie. Die Here ken jou hart, hy ken jou motiewe. Hy sê as ons dit doen, om gebid, om gesien te word, hy sê, dan het ons klaar ons beloning weg. Maar, hy sê, gaan na jou binnenkamer. Wanneer jy bid, gaan na jou binnenkamer. Hy sê, sluit die deur en bid tot jou Vader in die hemel en hy sal jou antwoord. En ek wonder baie keer, hoekom het hy gesê, sluit die deur? Want hy het geweet, 2021, 2022, gaan daar selfone wees. En hy het geweet, daai selfoon, net soos jy wil gaan bid, dan gaan daai selfoon sê, tietiet, en dan gaan jy sê, nee, ek moet net gou kyk. Daarom het hy gesê, gaan in jou binnenkamer, sluit die deur, los allemaal buiten, alles buitenkant, en bid tot my, en ek sal jou antwoord. En dan sê hy verder, moenie 'n klomp woorde gebruik nie. Baie keer dink ons moet hierdie hoë woorde gebruik. Nee, eenvoudig. Hy sê, moenie baie woorde gebruik nie. Hy sê, moenie, mense gebruik 'n stortvloed van woorde. Hy sê, moenie soos hulle maak nie. Want julle Vader weet presies wat julle behoefte is. Selfs nog voordat julle hom vra. Anderwoord, nou kan jy sê, maar hoekom moet ek aan bid? As die Vader dan weet wat ek nodig het. Hy het gesê, bid, vra wat julle nodig het. Want die oomblik as ek dit doen, dan sê ek, Here, dan belei ek my afhanklikheid van hom. Sê, Here, net u kan dit vir my gee. Net u kan dit vir my doen. Ek kan dit nie doen nie. En ek belei my afhanklikheid van hom. En dan leer hy ons. Dan gee hy vir ons die onse Vader, waar sien waar hy begin, waar die Vader in die hemel eers verheerlik word, sy naam geheilig word. Dan vra hy, gee ons die porsie brood wat ons vir vandag nodig het. Want hy het gesê, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Daarom sê hy, as jy bid, bid vir vandag, net vir vandag. Moenie bekommerd wees oor môre nie, hy sorg vir vandag. En dan sê hy, een belangrike ding, vers 12, vergeef ons sonde skuld, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. In ander woorde, as ek dit bid, en ek sê, Here vergewe my sondes, soos ek my skuldenaars vergewe, dan moet ek my skuldenaars al vergewe, dan moet ek vergifnis mense gaan vergewe, daai mense wat my kwaad aangedoen het, ek moet hulle eers vergewe, voor ek kan sê, Here vergewe vir my, vergewe vir my, want Jesus sê net volgende sê hy, hy sê, as jylle die mense vergewe, wat teen jylle oortree, sal jylle hemelse Vader jylle ook vergewe. So kom ons raak stil vandag voor hom, kom ons sluit ons oor hemelse Vader, dankie dat u vir ons kom leer, dankie dat Jesus ons kom leer toe hy op aarde was, hoe moet ons bid? Dankie dat u ons help. Here help ons as ons dalk moet, as u iemand is wat vandag moet gaan vergif, iemand gaan vergewe, help hulle Here. Dankie dat ons weet, vandag is u die God wat voorsien. Here, ons bring u al die eer, ons bring u al die lof vanmôre, vandag. Want u is ons koning, u is ons God, daar is niemand soos u nie. Amen. Mag die Here jou ryklik seën. Mag dit reën op jou kop.